Dan ja, kom ons gaan verder met muskiete. Dit is 'n bitter interessante stukkie pes, maar sy biologie is 'n ongelooflike stuk biologie. Ons het opgehou oor waar muskiete in uitbroei. Maar kom ons praat 'n bietjie oor die muskietlarwe. Muskietlarwes voed op organiese materiaal in die water waarin hulle uitgebroei het. Organiese materiaal is nie net plantmateriaal nie. Daar is vele kere verwys in EKL se skrywes oor wurms na die rioolprobleem wat Suid-Afrikaanse woongebiede het. Daai riool wat so in die strate afloop, is die absolute uiterste ideale habitat vir muskiete om uit te broei. En 'n mens moet onthou, dit wat daar binne in daai rioolwater, in vryvloeiende water is, word in 'n muskiet opgeneem en dit word na ons woongebiede toe oorgedra. Hierdie vryvloeiende riool en water staan vir maande, selfs jare al, binne in hierdie woongebiede. Met al hierdie riool en al die siektes wat dit kan dra, is dit die uiters soos genoem habitat vir die broei en die besmetting van muskiete na ons woongebiede toe. So ons het 'n probleem. Ons het 'n reuse probleem. Hiervandaan word muskiete vervoer met wind, weer en water en taxi vervoer. Word die vele siektes met hulle saamgeneem waar hulle vrygelaat word. Dit word ook in die personeel wat daar werk en wat daar bly na ons huise toe gebring en al wat nodig is dat 'n besmette mens weer met 'n muskiet gebyt word om dit weer aan 'n ander mens oor te dra. En dra dan hierdie siektes oor aan ons almal, kilometers ver van hulle oorsprong. Muskietlarwes is 'n baie bekende metode om hulle gatkant na bowe te druk wanneer hulle onderste bo in die water hang om asem te haal. By al hierdie ander goed is muskiete ook 'n bron van voedsel. Hulle het nie daarom net vrypas in tot die lewe om 'n mens te pes nie. Vele diere vreet hulle. Muskietlarwes is 'n baie belangrike bron en voedselproteïen vir ongewervelde diere soos eendagvlieglarwes, waterjuffers, naaldekokers en ander insekte. Dit word ook deur watervoëls soos eende, makoue, ganse, wilde watervoëls geëet. Paddavisse eet muskietlarwes en ook visse. En vlermuise eet elke dag duisende muskiete as hulle so teen skemer teen die lug sweep en op hulle afduik, so ook swaalkies en 'n horde ander voëls. Bogenoemde diere speel 'n baie groter rol in die beheer van muskiete as wat die mens met sy vernietigende geloof in gif wat daarmee alle biotiese lewe vernietig, dit ooit in sy lewe sal regkry. 'n Volgroeide muskietlarm vorm 'n papie wat onder die water dryf. 'n Volwasse muskiet ontwikkel na 'n week of wat uit die papie. Kom ons kyk 'n bietjie na die volwasse muskiet se lewensiklus. Afhangende van die spesies van muskiet is meeste van hulle se leeftyd tussen 1 week tot en met 'n maand. Daar is egter vele spesies wat net tot so wat 'n maand kan leef. Sommige spesies, soos die wat in die poolgebiede voorkom wat bokant 10 grade Celsius is, se larwes kan in soliede ys gedurende die winters oorleef en gaan met hulle ontwikkeling aan wanneer die lente aanbreek en die ys rondom hulle smelt. Ander spesies se larwes wat in klein poeltjies water uitdroog, raak eenvoudig net dormant in die grond en voltooi hulle lewensiklus as daar weer eendag water is om hulle lewensiklus te voltooi. Die mannetjie muskiet se lewensiklus is egter kort. Hulle lewe net vir 'n paar dae. Hulle funksie is om te teel en om klaar te kry, waar die wyfies dikwels vir 'n maand oorleef. Hierdie mannetjies is behoeftig en as hulle paar met 'n wyfie met jy weet, die wyfie het behoefte aan bloed. In hierdie maand sal die wyfie aanhou om verskillende gasheere te voed, te paar na 'n bloedmaal en daarmee verskillende stelle eiers te lê voordat sy vrek. Muskiete se speeksel bevat 'n verdowingsmiddel, ensieme, proteïene wat bloedstolling, bloedvervat vernouing bewerkstellig en die immuunrespons van die gasheer bewerkstellig. Hy suig eers lekker klaar voordat jy voel maar nou brande dit bars. Die juk en irritasie wat ontstaan is histamien met die vel afskei om die proteïene wat nou in jou vrygelaat is te beveg. Vele mense en vir alle troeteldiere het 'n erge immuunrespons teen muskietspeeksel. Dit is op hierdie manier waar muskietspeeksel
na die gasheer oorgedra word, waar patogeniese virusse soos bakterieë en virusse en wurmspesies se eiers in die gasheer se bloedstroom in oorgedra word. Meeste sekondêre parasiete teiken die speekselkliere van 'n muskiet. Hul oorlewing vind plaas in die oordrag van die muskiet se speeksel na 'n ander gasheer en moet die immuunstelsel van die muskiet fnuik, bedrieg, om so in die bloedstroom en liggaam van muskiet se gasheer te kan beland. Muskiete word nie gebore met bepaalde siektes nie. Muskiete moet besmet word van 'n bron, soos die lopende riool en vrotvlieë wat in ons land is, met patogene voordat dit kan oorgedra word na 'n onbesmette mens of dier. En verskillende spesies muskiete dra verskillende patogene oor. Alle muskiete dra byvoorbeeld nie malaria oor nie. 2 muskietspesies is van belang in Suid-Afrika en dit is die Culex pipiens en Anopheles arabians. Die Anopheles spesie, en daar is verskeie spesies bekend van die familie in die wêreld, is bekend daarvoor dat hulle malaria oordra. Die protozoa wat in die speeksel van die Anopheles muskiete voorkom, behoort aan die genus Plasmodium en dit is wat malaria in die mens ontwikkel. Hierdie is belangrik om te weet. Nie een van die belangrike groepe muskiete dra die menslike immuniteitsvirus of HIV-vigs oor nie. Dit kan ook nie die Trypsinoma, protozoa of slaapsiekte oordra na die mens toe nie. Kom ons kyk na enkele muskietverwante of muskietgedraagde siektes. Daar is duisende spesies op aarde wat as vektore van siektes deur mense en sy diere optree. Ek het genoem van die 2 wat in Suid-Afrika is, Anopheles en Culex, is maar net 2 van hulle. Maar virusse soos geelkoors, dengue-koors, West-Nile, vele ander enkefalitis word deur verskeie muskiete oorgedra na die mens. Virusse en ook ander geleedpotiges oorgedra soos bosluise. Hierdie virusse word arbovirusse genoem. Protozoa wat in die genus Plasmodium benoem, veroorsaak malaria. Die rondewurmspesie Wucheria bancrofti of haarwurms word deur muskiete na die mens oorgedra. Hierdie rondewurms verstop die mens se limfate, veroorsaak naastknoppe in die bors wat verkeerdelik as kanker gediagnoseer word, limfatiese filariose of elefantose in die mens. Lees gerus daaroor op EcoHealth se blog met gepaardgaande foto's. Patogene van die muskiet is met ander woorde 'n belangrike faktor wat huishoudings in ag moet neem. Virusse, bakterieë en ander skadelike patogene om te slaag in hul besmetting en om hulle lewensiklus in 'n gasheer te voltooi, moet met 'n muskiet na die mens of sy dier oorgedra word. Hulle moet dus die muskiet se immuunstelsel op 'n intelligente manier bedrieg, sodat hulle nie die muskiet doodmaak nie, maar die muskiet kan gebruik om hulle funksie in 'n ander gasheer soos die mens in sy troeteldier te gaan voltooi. Hierdie intelligente werkswyse moet die immuunstelsel kreatief en veilig omseil op so intelligente manier dat die patogeen ongestoord en veilig homself in die muskietselkliere van die muskiet kan vestig. En hierdie werkswyse is krities tot die oorlewing van baie skadelike patogene vir mens en dier en vir hulle voortbestaan en die oorlewing. In 'n studie is bevind dat vleermuise wat in die Krugerwildtuin voorkom, tot 3000 malaria muskiete vroeg aanvang en eet. Maar vleermuise kan nie die malaria oordra na die mens toe nie. Muskiete is met ander woorde 'n formidabele rolspeler in verskeie siektes wat ons wonder waar dit vandaan kom. Ander spesies muskiete is die Aedes spesie, kom in ander dele van die wêreld voor en saai verwoesting onder mense en dier waar hulle verskeie siektes na hulle gasheere te oordra. Bekende gevaarlike siektes in ander wêrelddele is perdekoors en hartwurms wat in honde en ook malaria na soogdiere en voëls oorgedra word. Daar is baie argumente vir en teen klimaatsverandering en ons weet om te meet is om presies te weet. En terwyl ander stry en als weet of selfs te veel weet en wat die feite is en wat nie die feite is nie, hierdie is die feite want ons kan dit meet. Die aarde en ons omgewing word warmer.
Of dit nou natuurlik of onnatuurlik is, dit is nie die probleem nie. Vele plekke bereik maksimum en rekordtemperature wêreldwyd en ook ongeken tot hul streek en gebiede. Party plekke wat droog was, word natter en ander plekke wat altyd reën gekry het, word droër. En wat is die impak nou op ons? Die habitat vir muskiete word met verwarming, en wat jy dit ook al wil noem, baie meer ideaal. En dit beteken dat muskiethabitatte verskuif na gebiede toe, waar daar nooit 'n probleem was met muskiete nie. Ook nie hulle oordraagbare patogene en siektes nie. Mense wat dit nooit geken het nie, word skielik deur hierdie siektes gepla. Dit is nie net muskiete wat 'n probleem gaan word nie, maar die verandering in klimaat en die verwarming van die aarde gaan vele ander peste en pla nuwe gronde gee, omdat die klimaat ideaal word vir hierdie goed om te oorleef. Die verandering van Suid-Afrika se temperatuur en die verandering van sy klimaatstreke se impak word totaal onderskat, en dit word ondersteun met Suid-Afrika se watergehalte en sy vele waterverwante en rioolverwante probleme wat alles mensgemaak is, polities gemaak is en ons almal in 'n geweldige benarie plaas. Rioolstortings in woongebiede en verouderde rioolwerke en lekkende waterstelsels bring siektes deur middel van muskiete, vliee en ook ander insekte en ander insekgedraagde siektes na naïewe kinders en diere wat genoemde siektes nie gereedelik kan oorleef nie. Dit is onbillik, dit is onregverdig en dit is krimineel. En daarom het EcoHealth sy eie reeks muskietprodukte in Blommetjie Mix en in die Freemie, en ons gaan nog binnekort ander produkte bekendstel wat veilig is vir mens en dier. Moenie wanneer jy muskiet in jou huis het of wanneer jy gepla word met muskiete, die impak daarvan reduseer na net 'n byt wat weggewys moet word nie. Dit dra met ons omstandighede enorme hoeveelheid patogene en siektes oor, as ook immuunonderdrukkende probleme en natuurlik wurms wat mense nie dink hulle het nie, totdat hulle die hidrologie by die fabriek kom doen het, en dan skrik party vir mense vir hulle boeglam as hulle sien wat spoel uit hulle kolon uit. Lees asseblief skrywes oor wurms, haarwurms, lees en luister asseblief na ons potgoeie oor hierdie produkte. En of klimaatsverandering, of jy daarin glo of nie glo nie, kyk net na die temperature en die metings daarvan, en as dit by jou styg, dan styg daar die potensiaal van 'n horde ander siektes en siektepatogene wat vir jou troeteldiere en jou kinders kan bedreig. Tanya, baie dankie. Ons sal verder gaan om nog parasiete te bespreek, en ek het nog 'n appeltjie te skil met veral vliee.